Right, goedemiddag, bon dia, kalimera, kumela, sabona, molo. I just want to include everybody sitting here this evening. So ek wil net vir almal sê, baie welkom hier en dankie vir die voorreg aan ek Jan, dat ek ook hier kan wees en dan ook vir die gemeente en dan vir my medesprekers. Dit is so lekker om net te hoor wat jy vir ons sê, wat hierdie 7 tendense is, wat jy sien, Lucius en ook alleen, dit wat jy beleef. En ek besef julle ouens is, ek besef julle ouens is elke dag doenig daarmee. Nou, en Attie, dankie, ons is saam met jou baie bly vir wat die Here ook vir jou gedoen het in hierdie proses. As ek die woord lockdown sou sê, ek het dit nou gesê, wat gebeur binne jou liggaam, soos wat jy nou daar sit? Waar voel jy iets? En wat sê dit? En miskien gaan julle onmiddellik dink aan angs, miskien gaan jy dink aan hartseer, miskien gaan jy dink aan vrees. Ek het so in die 12de of die 10de Februarie van jaar toe begin ek simptome ontwikkel en ek het gesien my liggaam is sommer heeltemal anders. My liggaam reageer vreemd. Ek is 1 uur in die oggend is ek wakker. En daar was ander simptome ook en ek het net gedog, nee, ek het nou net 3 ure geslaap. Iets is nou nie lekker nie. Die naweek, die Saterdag en Sondag het ek nogal moegerig gevoel. Maar ek het gedog, dis dalk 'n bietjie van die harde werk. Jy weet, ons rasionaliseer die heeltyd half dit wat ons beleef. En want ons sê mos, jy weet, 'n sterk kop en dan moet die liggaam maar net invul daarby. En so hier by die Dinsdag toe begin ek nog 'n bietjie sleg te voel, ek dink miskien het ek 'n verkoue. En hier teen die Woensdag toe besef ek, nee, hier is iets groters aan die gang en ek kan voel my liggaam die virus beklein en toe gaan ek om getoets te word en toets ek toe COVID positief. En ek besef, ek self het 2 kroniese siektes en een van my kroniese siektes het my eintlik in die ICU van tevore al laat kom en ek het nogal gewonder, okay, wat gaan ons met hierdie situasie doen? Gaan dit my dalk vat dat ek gehospitaliseer moet word? En so my onmiddellike emosies wat ek beleef het is dat ek is te onseker. Ek is te angstig. Wel op so 'n mate wat ek dink heel realisties was vir die situasie en vir die onsekerheid wat ek beleef het. En ek dink wat die voordeel was van 'n vorige ICU-belewenis is, ek het vir my klaar 'n manier gekry van hoe ek sulke nuus hanteer en toe is dit control the controllables. Wat kan ek beheer? Nou ons is geskape liggaam, siel en gees. Ek onthou altyd toe ek op A koshuis toe was, toe het my ma vir my 'n Bybeltjie in my tas gesit. Ek kon nog nie lees nie, maar Matteus 6 vers 33 en 34 was onderstreep. En ek het nou maar so intoe gegaan. So wanneer ek 'n krisis in my lewe het, dan is dit kry jy so geestelike basis reg. Kom jy is daar wat jy weet, jy gee alles aan die Here oor en jy aanvaar en dan doen jy wat jy kan doen. En daarna het ek ook vir myself gesê, goed, ek gaan nou net invul by die behandelingsplan, soos wat die dokter vir my voorgeskryf het, maar ek moet sê, ek het ook selfs bietjie gebulk soos 'n bees met, wat is daar goed wat ons op ons maag gesmeer? Ek het daai goed ook gesmeer, ek het gedrink wat my dierkundige vir my gesê het, en want ek voel net, 'n ou gaan nie in 'n oorlog en jy skiet bietjie hier en jy skiet bietjie daar nie, ek voel jy bring die grof geskit, jy bring alles na die oorlog toe, en dis soos ek het benader het. Ek het ook gegaan en ek het spesifieke routines vir my uitgewerk. As ek wakker was, het ek sê maar begin met praise and worship, daarna het ek die routine gehad om vir my kos te maak, daarna het ek gekyk na, ek het baie van fly fishing, so dan het ek 'n fly fishing video gekyk, en ek het gekyk
tegniek gewys, ek het kyk na vliee, en dan het ek vliegies gebind. So, ek het absoluut 'n hobby gaan doen, vir so lank ek goed gevoel het, en dan as ek moeg is gaan slaap. So as my lyf my gesê het, hy moet slaap, dan slaap ek. En toe ek begin beter voel, ek het so vir 3 dae, so 6 uit 10 gevoel, en so na 3 dae het ek begin beter voel. En toe het ek bietjie meer gegaan van my akademiese werk en deel van my routine gemaak. Maar weer eens, as die lyf sê hy is moeg, dan slaap ons. So dit was my belewenis met COVID. Ek dink wat 'n groot behoefte van my was die ondersteuning. Ek het gesoek na die ondersteuning van my mense. Ek het gesoek dat mense my bel. Ek het gesoek dat ek my vrou en my kinders sien. Alhoewel ek in isolasie was. Maar dit was my belangrike goed. Jy weet, en dit is daai goed wat ek gesê het, wat nie geld kos nie, maar wat ons eintlik so nodig het. Ek het hier 'n artikel van David Kessler gelees, waar hy gesê het, that discomfort you feeling is grief. Nou van waar ons was, tot waar ons nou is, dink ek sê julle saamstem, ons het baie goed in die lewe al verloor dalk. Ons moes baie aanpassings maak. Sorry, ek praat net 'n bietjie door. En ons het 'n verlies aan normalcy, die normaliteit van die lewe. Dit is nie meer daar nie. Ons het 'n verlies van die finansiële. Ek dink aan van my kliënte, ek dink aan 'n vriend van my. Hy is in opleiding en hy is in opleiding vir die government. Al sy kontrakte is gestop. Sy hele inkomste is net daar geëindig. Hy het 'n kind van 7 jaar wat ly aan cerebral palsy. Die ma werk nie. Hy is ewe skielik, moet hy raak en skraap om geld in te kry. En ek dink dis soos jy ook gesê het, die impak van wat COVID het, is so groot en dis so verrykend. En ja, miskien moet ek sommer hier onderbreek en sê vir al die moeders wat hier sit, ons wil julle graag net vandag ook almal erken, want julle is ook baie betrokke by COVID en die bestuur van COVID en die versorging van julle mense. So ons wil julle net ook eer in vandag. Maar daai persoon se vrou is die een wat nog altyd na die kind omgesien het. So ewe skielik moes sy ook omsien na 'n man wat sy werk verloor het, wat voel sy manlikheid is daarmee heen. Hy is nie goed genoeg as 'n broodwinner nie, en al hierdie tipe van goed sit op die mense en dit affekteer hulle gemoedstoestande. Ek dink aan 'n pasiënt van my wat sy ouers hierso so by 78 jaar oud was. Die pa was gediagnoseer met COVID en hy is toe die maandag in hospitaal toe. Hy het net agteruit gegaan. Die woensdag en intussentyd is die ma ook positief getoets. En toe wat gebeur is, die ma het so versleg dat die kinders wou nie vir haar die nuus gee nie dat die pa is die woensdag dood. Die pa is die woensdag dood, die seun het die ma die woensdag ingebring na die hospitaal toe die ma is die Vrydag oorlede. So binne 'n bestek van 5 dae verloor hierdie persoon sy pa en sy ma, waar die ma ook nie eens geweet het dat die pa al oorlede is. Ek dink aan 'n persoon wat sy werk verloor het. Sy vrou was 28 weke swanger. Hy het werk verloor as gevolg van COVID. Kom by die huis, sê sy swanger vrou, hy het sy werk verloor. Sy gaan spontaan in kraam in, word opgeneem, sy die kind gesien toe die kind gebore is, onmiddellik daarna was die kind toe in die broeikas gesit, en die volgende dag toe kon sy die babatjie vashou voordat die babatjie oorlede is.
Daar was niemand om die persone by te staan in die hospitaal nie. Daar was, julle kan selfs indink, daar was nie 'n begrafnis gewees soos wat ons het graag sou wil doen nie. So ons lewens het baie verander. En die mensdom het nodig om aan te pas. En dis seker een van die groot uitdagings wat ek en jy het, is om te kan aanpas. Maar ons kan amper nie aanpas as ons nie kan aanvaar nie. So die een groot probleem wat ons mee sit, is dan nou ook hierdie open-endedness van COVID. Jy weet, wanneer gaan dit nou ophou? Wanneer gaan ons nou terugkeer na normaal? Want ons wil graag vir ons kinders sê, ja, hierdie gaan tyd vat, maar ons gaan nie oorkom, want in 1918 het hulle ook so 'n flu situasie gehad. Baie mense het gesterf, maar die mensdom het oorleef. Ek het 'n baie interessante ding gelees wat gepraat het van die effek van trauma op die DNA funksionering van mense. Nou help my reg, ek is nie sterk in hierdie area nie, maar soos ek het verstaan dat toe die ouma swanger was met die ma, toe die ma op 5 maande 'n fetusie was in die ouma se baarmoeder, het daar trauma plaasgevind dalk en dit het toe die gene of 'n sekere selle in die eierselle van die ongebore babietjie is toe alreeds beïnvloed. So 'n ongebore baba, 'n dogtertjie van 5 maande daar rond, wanneer al die eierselle nou gemaak word, is dan alreeds gekodeer deur die trauma. So ons moet besef, dis nie waar dit gaan ophou nou nie. Die effek van hierdie COVID gaan ook nou vir die volgende 2/3 geslag van nou af 'n groot rol speel in hoe mense gaan reageer. En dit is nogal skrikwekkend as 'n ou dink, as jy nie hierdie trauma effektief hanteer nie, wat is die effek daarvan vir die volgende 60 jaar, want hulle praat van 'n generasie is so 20 jaar. Deel van COVID is ook hierdie anticipatory grief, that feeling we get about what the future holds when we're uncertain. So ek weet nie wat om te verwag nie, ek moet deel met hierdie goeters, en gewoonlik gaan dit oor dood. Een van my gedagtes was gewees, okay, maar beteken dit, toe ek nou COVID positief toets, en ek voel hierdie simptome, gaan ek nou doodgaan. Dit was 'n gedagte van my. En dis een van die 6 basiese vrese wat ons as mense het, is om dood te gaan. Maar weer eens dink ek, my vorige ervaring het my dalk 'n bietjie voorberei dat ek nie heeltemal onverhoeds betrap was. Ons antisipeer gewoonlik dat die slegste kom nog. Daar is nog slegte nuus. As ons praat van die 3de golf. Wat gebeur by jou as jy hoor daar's 'n 3de golf? Jy het dalk die eerste een vrygespring. Ek het nie die tweede een vrygespring nie. Die mense, nou dink ons van hier's 'n 3de golf. Die uitdaging is dat ons eintlik oorbeskermend moet wees, dat ons nog steeds moet doen wat ons voorgesê word om te doen, eerder as om te oorreageer. So doen nog altyd wat jy tot nou toe gedoen het om gesond te bly, en die kanse is goed dat jy gesond gaan bly. En ek stem daar saam met wat die professor vir ons gesê het. Dit gaan nie oor, dit gaan eerder oor die fisieke isolasie. Jy kan nog steeds kontak hê op WhatsApp video call met die familie. Jy kan nog steeds praat. En ons moet ook vir onsself sê, ja, kom ons pas aan, en vir nou is dit die manier hoe ons gaan sosialiseer. Om te verstaan wat ons deurgaan, moet ons ook kyk na die rouproses, soos Kubler-Ross het vir ons gegee. En Kubler-Ross het vir ons gesê, ja, daar is verskillende fases waardeur ons moet gaan in hierdie hartseer proses. En hierdie fases is nie lineêr nie, maar hierdie fases gee vir ons 'n manier om te kyk na dit wat ons beleef. Ontkenning.
deur te sê, dis waar is going to affect us. Hierdie virus, en ek onthou nog daai videoetjie wat die persone gedans het daar in Kaapstad, corona, kan julle dit onthou? Nou, dis waar mense was, by totale ontkenning. Van my mense het ook vir my gesê, toe hulle positief toets, toe word hulle gesham, toe word hulle deur die gemeenskap weggestuur of afgesny. En miskien kan julle onthou van daai bure wat gebel het dat die polisie hierdie mense moet kom wegvat omdat hulle ons gaan doodmaak omdat hulle corona positief is. Anger. Iemand moet die skuld kry hier. You're making me stay home at home and taking away my activities. So nou is ons kwaad vir wat die minister van Gesondheid probeer, wat daai WORD task team probeer doen, en ons begin hulle beskou as dis die vyand. Nee, maar kan nie sien wat hulle aan ons doen nie. Dan gaan ons oor in 'n onderhandelingsfase. En dis waar ons byvoorbeeld sê, okay, if social distance for 2 weeks will work, everything will be better, right? Gaan 2 weke se self-isolasie help? Nou wagen ons kyk, gaan dit werk, ek gaan dit doen, dan gaan ek aanpas. Het julle bietjie laks geraak met julle maskers? Almal wat skuldig is, steek op julle hande. Ek dink dit is baie maklik dat ons sê, nee, maar ek het nou genoeg gehad van hierdie ding. Ek het al daai sinnetjie gebruik. Nee, jy weet, en dan regverdig ons dit. Want mense, ons moet eintlik nou vasstrap en sê, okay, vir hierdie derde wave anyway wat hier is, gaan ek net baie sterker beskerming wees. Ek gaan net nog meer sanitize en ek gaan seker maak van die afstand wat ek handhaaf. Want wat het nou verander? Die virus het dalk gemuteer of ons het 'n ander strain, maar hy is nog steeds so aansteeklik soos wat hy was aanvanklik. Sadness is nog een van hierdie fases en dit gaan oor, I don't know when this will end. Ons weet nie. Ek dink aan die kinders wat op skool was. Ek sien nogal sportmense ook. En van die kinders, verlede jaar sou hulle groot sportjaar gewees het. Verlede jaar sou die jaar gewees het wat hulle raak gesien geword het deur ander spanne, deur oorsese ouens. En ewe skielik was daar nie skole sport, of dit was sommer vroeg in die jaar was dit afgelas. Dit was nou eers, ek dink is nou eers vir 'n maand omtrent weer aan die gang. So dit het 'n geweldige effek op die jeug, en ek kry so by die jeug so half die idee dat hulle 'n hopeloosheid het. Hulle glo nie hierdie ding gaan verander nie. En dat dit amper hulle demotiveer. Ons is bly vir die ouens wat tog vasgebyt het en verlede jaar met sulke goeie uitslae matriek geslaag het. Maar ek wil amper sê, dis ook weer daai geval van die klasseverskille. Jy as ouer, jou kind lees jou soos 'n brief die hele tyd. Wat lees jou ouer van jou? Jou kind van jou. Hoe lees jou kind jou? Is jy 'n persoon wat hoop het? Of is jy 'n persoon wat moedeloos geraak het? Ek onthou terug toe in 2000 nee, dit is langer terug. Ons raak nou oud. Ons het ons plaas verloor toe ek 19 jaar oud was op 'n bankrotskap. Nou wie van julle was al bankrot? Niemand wil dit sê nie. Maar hoe was dit? Dit was nie lekker nie. Maar ek het gekyk hoe hanteer my ouers dit, en dit het nogal die blueprint vir my geraak, of net die blueprint wat hulle reeds vir my gegee het, versterk. Dis om te sê, man, nog steeds Matteus 6 vers 33. Moenie nou ewe skielik twyfel in jou geloof nie, maar miskien wil die Here jou net op 'n ander manier homself aan jou voorstel. Wil hy 'n ander deel van homself aan jou wys. En ek dink jy het vir ons ook in Romeine 5, op watter stuk het jy uitgehaal? Ja, van dat dit versterk ons. Dit versterk ons. Nou as daar een bus is wat ek wil mis, nie wil mis nie, dan is dit die bus na die hemel toe. Ek sal eerder die bus hier op aarde mis, nee, ek sal eerder 'n paar rande hier mis, maar ek wil nie die bus hemel toe mis nie. So ek dink ons as ouers, ek wil ook vir jou vra, wat is die belangrikste in jou lewe?
Want as ons net vir onsself sê, hoe gaan ek hierop reageer? Ek bedoel, toe ek 19 was daar nie COVID nie, maar daar was 'n ander uitdaging in die lewe. En so is daar mense van julle wat kanker het, of ander siektes, of ander challenges in julle families. En hoe hanteer julle dit? En dan, jy weet, as ek dink aan Viktor Frankl se werk, wat gaan oor man search for meaning, en daar is 'n hele klomp wat ons daar kan sê, maar hy het amper gesê, een van die goeders is, as jy nog keuses het, oefen dit uit. Soos ons hier sit, het ons elkeen die keuse, gaan ons die masker dra of nie, gaan ons sanitize of nie, gaan ons afstand hou of nie, jy kies. 'n tweede ding wat hy ook gesê, as jy nou nie meer soveel keuses het nie, fokus daarop om ander mense te dien, weens diensbaar, want wanneer ek ander mense help, dan beleef ek iets wat vir my lekker is, en ek kry genoeg doen, ek voel vergenoeg, en dis wat Hospice doen, en Sunflower doen, is juist daai werk wat julle doen, en daai feedback wat julle eintlik kry, daai dankie beteken verskriklik baie. So kom ons raak gefokus op waar ons van hulp kan wees. Ek weet, daar's baie gemeentes wat baie werk doen in hierdie COVID-situasie, wat kospakkies uitgee, wat mense help finansiëel, en dis goed, raak betrokke by jou gemeenskap in daai opsig. En dan die derde ding wat hy gesê het is, as jy nie meer keuses het nie, suffer dan in excellence. Dat mense kan sien, maak nie saak waar ek gaan, maar ek kan 'n blymoedige gees hou. My dankbaarheid hang nie af van hoe gesond ek is nie, of van wat ek in die bank het nie. As ek net 'n paar goed kan sê oor kinders, en wat ons daar kan doen, moet ons net besef, dis baie belangrik om met jou kind te praat oor die virus. Want hulle bly, nou dink ek terug aan 'n 12-jarige ouetjie wat ek gesien het. Hy was nou maar verwys weens angstigheid oor COVID. En hy was verskriklik bang om dood te gaan. Nou ek besef ook, dikwels meld 'n persoon aan met 'n rede, maar daar's eintlik 'n ander onderliggende rede, waar die angstigheid al eintlik in sy lewe begin het. En dan sal dit goed wees dat ons hierdie onderliggende onsekerhede aanspreek. Julle wat nog 'n lewensmaat het, julle wat kinders het, dink jy die beste wat julle vir julle kinders kan doen tans is om 'n veilige huwelik, 'n veilige gesin daar te skep. Maak nie saak hoe die storms in die lewe is nie, maar laat ons werklik nie mekaar blameer dan vir wat nou aangaan nie, of omdat iemand sy werk verloor het, of omdat iemand sy salaris met 60, ek dink aan 'n ander kliënt, hy het die salaris verloor nie, maar hy het 'n 40% cut gevat in sy salaris. Ewe skielik verdien die een maand nou, is sy nou die broodwinner dalk, en die man wat altyd dalk die broodwinner was, is nie meer die broodwinner. Beteken dit dat hy is nou minder van 'n man? Beteken dit sy is nou te erg geëmansipeer? Trauma vat ons ook dikwels terug na ou maniere van coping toe. En dis nie te sê dit was effektiewe maniere nie. Mense kan terugval na goed soos alkoholisme. Mense kan soek vir 'n self-soothing activity, of dit nou gaming is, of dit pornografie is, of dit verhoudings is, of dit gambling is. Mense probeer net vir daai oomblik net 'n bietjie beter voel. En ek dink wat dit van ons vra is om meer begrip te hê vir mense. En ja, as ons hoe meer begrip ons het, hoe meer gaan ons mense dalk nader tot hulle in steede daarvan om hulle af te stoot. Be truthful, but remember your child's age. So praat die waarheid, maar jy sal moet leer om dit dalk net op so 'n manier aan te bied, dat die kind dit ook kan verstaan. Laat toe dat jou kind vra. En dis dalk 'n goeie ding om te sê, party van julle, as ek so kyk, het dalk nog jong kinders, is om te sê, hoe verstaan jy COVID? Hoe beïnvloed dit jou lewens, jou drome? Hoe dink jy dit ons beïnvloed? Selfs julle wat in 'n huwelik is,
Vra vir jou maat, hoor jy, ek wil net 'n bietjie incheck, waar staan ek, hoe COVID ons twee beïnvloed? Leef ons verby mekaar, probeer ons elkeen maar net sy baie van sy eie, of is ons betrokke, reik ons uit na mekaar? Nog altyd deur die lewe was hierdie connection of attachment, hierdie verbintenis soekende gedrag, was nog altyd deurslaggewend vir die mensdom om te oorleef. Probeer om jou eie worries mooi te bestuur. So pas op wat jy vir die kinders praat. Ek dink is goed om daai emosies te kan herken van hoe ek voel. Ons almal het 'n verlies, ons almal is besig met 'n rouproses en jy gaan vra hê en jy gaan worries hê, so kry eerder daai 2 worries wat jy het vandag, bel jou vriend of praat met jou maat en sê luister, ek het hierdie 2 worries vandag en ek wil net vir iemand sê, maar dis nie te sê dit oorheers my lewe nie. Ek wil dit net erken en ek wil dit dan release. En dis dikwels wat die emosies net nodig het. Hulle moet net erken word, gevoel word en dan release word. Gee ook vir jou kind praktiese voorbeelde van hoe hy of sy verder die COVID situasie kan hanteer. Ek weet by die skole, jy weet, is dit nou ook weer hierdie ongewone siklusse wat hulle het. Van nou gaan sê maar een groep skool toe, volgende week gaan 'n ander groep skool toe, en hulle is ook baie meer op virtuele platforms om hulle opleiding te kry. Kom ons raak gemaklik daarmee, dan raak dit ook vir die kinders eintlik iets wat deel is van hulle alledaagse bestaan. Wat dit ook vir ons leer is eintlik om meer ruimte te maak. Soos wat ons deur hierdie moeilike goed gaan, stretch dit ons. Dit stretch ons. Die meeste ontwikkelings hier so in die jare 30s en 40s was tydens die wêreldoorlog. Dis waar die meeste ontwikkeling plaasgevind. So wanneer die mensdom onder druk is, dis wanneer sy kreatiwiteit en sy kundigheid uiteindelik die meeste gestimuleer word. So ja, probeer om 'n gebalanseerde prentjie te kry van dit wat ons nou mee besig is.